Goeiemôre en 'n baie voorspoedige nuwe jaar vir al die groot ontbytkykers. Mag 2021 meer redes vir om die lewe te vier hê in jou lewe as 2020 en ek gaan vandag vir jou een rede gee om bietjie meer die lewe te waardeer. As daar een ding is wat 2020 is my geleer het, is dit om die lewe meer te waardeer en om die dinge wat regtig saak maak te kan vier saam met die mense vir wie jy regtig lief is. Maar die groot voordeel is, jy kan dit doen op 'n gesonde manier, op 'n maklike manier en op 'n manier wat jy nie regtig winkel hoef te gaan nie, want of hulle kan dit vir jou aflewer of jy kan goed gebruik wat uit jou yskas uitkom. Naamlik ingelegde partytjie kos. OK, twee goed gaan ons vandag doen. Dis ingelegde gedroogde tamaties, songedroogde tamaties wat met heerlike goed ingelê word en dan ook somme ingelegde asperges. Nou kom ons begin by die ingelegde tamaties. Jy kry hierdie lieflike songedroogde tamaties. Ek het myne gekry by Hoedspruit, die Greater Kruger Hotel School daar in Hoedspruit het vir my dit gestuur vir Kersfees en Shlokomela wat beteken mango of veselperske, het dit vir my gestuur en jy kan dit dan nou in jou jy weet enige ou konfyt houertjie sit en afhangende van hoe droog hulle gedroog is, kan jy nou lekker baie vloeistof bysit. Ek onthou chef Henny het destyds vir my gesê jy kan eintlik enige iets bysit. Hy het vir my baie dekadente manier geleer om dit te doen. En dis 'n lekker ding, jy kan regtig kreatief wees. So ek begin deur om 'n klein bietjie skrik te maak met kookwater net om die ergste droogheid weg te vat, want jy gaan mos nou om oor tyd lê dat hy lekker vogtig raak en al hierdie lieflikhede insuig met tyd. En dan vat ek natuurlik goeie knoffel, veral in hierdie tyd wat ons immuunstelsels moet aan die gang hou. Is knoffel baie goed, al ruik jy nie so lekker nie, ten minste is jy gesond. Jy moet maar net seker maak die mens wat saam met jou in dieselfde huis lê of dieselfde kateltjie moet ook dieselfde hoeveelheid knoffel inneem. En dan het ons Desember op die plaas die heerlikste roosmaryn gehad wat my pa vars daar vir ons uit die bosse gaan haal het wat hy geplant het. En hom kan jy sommer ook so rof ingooi. Ek het gister vir my 'n timie plantjie gekoop. As jy bietjie intimie wil verkeer, dan is dit ook 'n baie lekker manier om geur in te bring in jou gedroogde tamaties in. En dan, julle weet mos van my pa se chillies. Baie warm en heerlik. En aangesien my Turkse buurvrou al my pa se chillies opgeëet het, weet dit klink 'n bietjie weird. Het ek besluit ek gaan nou nuwe chillies ook saam met die tamaties insit en dit maak nie net die tamaties lekker nie, maar die chillies kry 'n ander vorm en 'n ander geur wat regtig nogal spesiaal is. OK. Dan baie belangrik is ons olyfolie of jy kan 'n saadolie vat en 'n bietjie asyn, jy kan suurlemoenoksap enige suurderige mengsel kan jy gebruik. Ek gaan sommer dit ook gebruik om my asperge mengsel voor te berei. So 'n bietjie asyn en my olies. En dan baie belangrik omdat hy moet preserveer is genoeg sout. OK, jy kan lekker sout bysit hier in hierdie mengsel en daai mengsel. Ek sit ook 'n klein bietjie peper by. Ag en matter of fact, enigiets wat in jou huis of in jou yskas of in jou kas is wat jy van wil ontsla raak, wat nog vars of bruikbaar is, kan jy daar insit. Ek hou ook van 'n bietjie heuning of bruin suiker daarbey vir 'n bietjie ekstra skop. Ag, en dan het my buurvrou, omdat sy sleg gevoel het omdat sy al my chillies opgeëet het, het sy vir my hierdie songedroogde olywe gebring uit Stilbaai uit. En hulle maak omtrent vir jou stil want jy kan nie ophou om hulle te eet nie. Dit sit ek sommer ook hier by my songedroogde tamaties. So 'n bietjie van hierdie sappies by en dan maak jy hom nou maar vol sodat al die goeders in die sap is en hom gaan kas toe. En hy kom eers uit die kas uit sodra hy gereed is daarvoor, né? Hy lê nou lekker daar en dan met my asperges gaan ek letterlik net hulle bietjie opsny. Dat hulle almal lekker in die vog kan kom. Ek sit hulle hierso in die sappies in. En dieselfde met hulle. Hulle is omtrent binne 24 uur
sal hulle gereed wees om te geniet op 'n Tina slaai, op 'n broodjie. Oeh, ek het vergeet, ek het 'n broodjie in die oond. Heerlike vars broodjie. Nou, ek bedien dit graag met maaskaas, vooral vir die wat so 'n bietjie Desembervette wil van ontsla raak. Och, hoe vars is dit nie? En maaskaas proe soos roomkaas, maar hy die helfte van die kalorieë. So kyk nou net hierdie vars broodjie, dan sit ek so 'n bietjie maaskaas bo oor. En dan van hierdie songedroogde tamaties wat ons Desember gemaak het met hierdie chillies, kyk nou net hierdie dekadensie, ouwens. Och! En dit kan jy natuurlik geniet saam met 'n bietjie wyn wat ek vergeet het om in die botteltjie te sit, wat jy gehad het voor lockdown natuurlik, maar sit dit ook in na die tyd by jou asperges. Hê 'n heerlike 2021, tot volgende maand. Kom ons gaan groei.